Paul, sê jy net vir my die PowerPoint en die video halfscreen maak asseblief, dat ek dit kan sien. Ok, dankie. So, is ons al live? Ok. So, goeiemôre aan almal weer eens. Baie welkom hier. Jammer vir die oponhoud. Ons het per ongeluk na die verkeerde YouTube-skakel te gestream achter. So, net dit gaan reggestel. So die mense wat nou op YouTube bykom by die regte ene, baie welkom vir julle ook, en ek glo ons gaan 'n geseënde les die bespreking hê. So, ons gaan vandag bietjie kyk na Jesus, ons hoëpriester. Jesus, die troue hoëpriester. Dit is waaroor ons les vandag gaan. En daar's interessante dinge wat uit die les uitgekom het, en ek wil elkeen van julle nooi om deel te neem in die gesprek. As jy wil saam praat, kan jy net jy hand opsteek en ons sal een microfoon na jy toe kom. Voor ons dan begin, kom ons sluit die oor en dan bid ons net saam. Ons liefdevolle God en Hemelvader, dankie vir die voorreg wat ons het, om vanochtend hier saam te kan wees, om jy woord te kan bestudeer. Here, dankie dat ons weet dat jy hier teenwoordig is, en so ook by elke ene wat ingeskakel is, waar ook al hulle mag bevind om die wereld. Here, gee dat ons vanochtend die woord reg sal sny, dat ons meer sal leer van jy, soos ons jy karakter bestudeer, en dat ons meer verlief sal raak op jy, elke oomblik. Ons bid het in Jesus' heilige naam. Amen. Ok, so, dit is vandag die 6de les vir die kwartaal, en soos ek gesê het, die titel is Jesus die troue hoëpriester. So, in Hebreërs hoofstuk 5 tot 7 het Paulus Jesus voorgestel as ons hemelse hoëpriester, ons verteenwoordiger voor die Vader. En dit is interessant dat hierdie gedagte wat ons kry in Hebreërs en ons teologie wat ons rondom dit gevorm het, wat ons alles uit die Bybel uit kry, is een van die grootste aanvalpunte op hierdie kerk, waar mense van buite af aanval en sê, maar sê ons dan nou Jesus' werk op die kruis was nou nie voldoende gewees nie, sê ons, weet wat probeer ons sê, en hulle val ons aan op hierdie standpunt, en ons die hele heiligdom stelsel, die sanctuary stelsel, wat die Adventiste kerk verkondig. En dit is interessant dat, Chris, kan net vir sy biekie sagter sit, hy fluit sy biekie in my oor, asseblief man. Dit is interessant dat, daar's ander kerke daar buite, ander denominasies, wat die Sabbat hou. Daar's ander denominasies wat die toestand van die dode verstaan. Daar's ander denominasies wat in die wederkomst glo en in groot doop. Maar sover ek dit het, ons uitleg rondom die heiligdomstelsel is ons totaal en al uniek. En weet julle wat is interessant, voor ek die les begin, ek wil net gaan met Bybel kry, ek wil julle ietsie wys, my Bybel daar al agter, ek het hom nou vergeet. Dankie, Jean. Enigeen, bring het vir my een. Dankie julle. Ok, hier is nie my Bybel nie, maar ek sien dit is 2020 vertaling. So, ek wil net vinnig terugvat na die Openbaring 10, waar die engel op die land staan met die boekrol geopen. Nou, hierdie profesie, as ons kyk daarna, dan sien ons die engel staan op die land, of een voet op die land, een voet op die see, en hy het hierdie boekie in sy hand, en het sê sy geopende boekie, en hy sê vir Johannes, vat hierdie boekie en eet het. En hy sê vir hom dat, jy weet, het gaan soet wees in jou mond, maar het gaan jou maag bitter maak. En hierdie hele profesie is een profesie wat in 1844 gebeur het. Chris, check het, hy fluit nog so'n boekie.
net die lapel bietjie sagter sit. Hier is die profesie van wat in 1844 uitgespeeld het, waar die hele wereld begin ontwaak het en begin Daniel bestudeer het, en waar hulle begin het om die 2300 aandes en morgens profesie te bestudeer en te verstaan. Maar weet julle wat is interessant, na die grote leerstelling gebeur het, en mense by hulle duisende kerke verlaat het, het daar groepie mense oorgebly en gesê, maar die datum is verseker reg, maar dit wat ons aan die datum gekoppel het, moet verkeerd wees. En hulle het gaan kyk en hulle het gesê, maar wat kan het wees? En toe kom hulle af op Openbaring 10, en hulle lees hierdie profesie en hulle kom agter dit, hierdie profesie het van ons gepraat. Ons het hierdie boodskap verkondig dat Jesus weer kom, dit was soet gewees. Mense het by hulle duisende in die kerk ingestroom, maar dit het bitter geword. Toe dit eers begin verteer het en die tyd verby is, het dit bitter geword. En hulle lees hierdie profesie en aan die einde van hierdie profesie, die heel laaste vers van hierdie profesie in vers 11 van Openbaring hoofstuk 10, sê dit, toe sê hulle vir my, jy moet weer gaan profeteer teen baie volke, nasies, tale en konings. En hierdie groep mense sit daar met hulle hande in hulle hare en hulle besef, maar ons het dit verkeerd gehad. Wel, die Bybel het gesê ons gaan dit verkeerd kry. Maar nou sê dit, ons moet weer gaan praat. Waaroor moet ons gaan praat? Ons verstaan nie. En een van die wat daar sit in die groep sê maar, wow, kom ons lees uit die volgende vers, Openbaring 11 vers 1. Die hoofstukke is baie lang nadat geskryf is verdeel. En dit sê, daar is toe aan my 'n meetstok gegee wat soos 'n staf lyk, met die opdrag, staan op en gaan meet die tempel van God en die altaar en tel die mense wat in die tempel aanbid. So, as jy praat van 'n meetstok en gaan meet, beteken gaan bestudeer daai stelsel. Gaan kyk wat daar aangaan. En dit is waar die ontstaan van die Adventiste kerk vandaan kom. By die bestudering van die heiligdomstelsel. Nou dit wat in die Ou Testament is, is slegs 'n afbeeldsel van die hemelse. En die hoëpriester wat op aarde bedien het, is maar 'n skaduwee van die hemelse hoëpriester. En ons gaan vandag kyk na die hemelse hoëpriester. En soos ek sê, hier wanneer ons hierna kyk, die hele heiligdomstelsel, hoe ons het verstaan, met betrekking tot hierdie profesie wat ek nou net vir julle gewys het, is uniek. Dit is totaal en al uniek aan die Sewendag Adventiste kerk. So ons gaan bietjie kyk na die middelpunt waar hierdie stelsel gaan, en dis Christus. William, jy wou iets gesê het. Ja, ek wil net aansluit by jou, want dis 'n baie belangrike stuk geskiedenis. As daai teleurstelling nie daar was nie, het ons nie vandag hier gesit nie. Dis so eenvoudig soos dit. As jy kyk vir Philadelphia, dis die gemeente wat oorgegaan het na Laodicea toe, dan sê die Here vir my, gee vir jou geopende deur. Ek gaan vir jou 'n nuwe openbaring gee. Ek gaan vir jou inligting gee. En is baie interessant, na hierdie groot teleurstelling in Oktober 1844, stap twee van die manne oor 'n milieland. Maar hulle loop nie op die paaie nie, juist as gevolg van spotters. En die een gaan steek vas, en die Here wys vir hom 'n visioen van 'n tabernakel in die hemel. En hy besef vir die eerste keer, daar's 'n tabernakel bediening wat aan die gang kom in die hemel. Hulle moet soheen toe gaan. So die Here het vir hulle baie duidelik gelei, die wat vasgehou het. Die ander het die kerk verlaat. Hulle het, en het is ook belangrik om te sê dat dit was 'n licorice all sorts geweest. Daar was Methodiste, daar was Anglikane, daar was Baptiste, daar was, dit wat die ouens het uit alle agtergronde uitgekom. En hierdie beweging het daar uit ontstaan. Dis definitief so, William. En die amazing ding is Hebreërs hoofstuk 5 tot 7 is nog altyd tyd in die Bybel. Dit is nog altyd daar. Maar vir een of ander rede word dit net oorgesien. Dit word net so half, jy weet. Die hele aardse bediening van die tabernakel het geen sin as daar nie 'n werklike een in die hemel is, 'n werklike bediening in die hemel is nie. En tog word dit oor die hoof gesien. Tog is dit een van die eienskappe wat die kerk, die Adventiste kerk, uniek maak. So,
In Hebreërs hoofdstuk 5 tot 7 het Paulus Jesus voorgestel als ons hemelse hoëpriester, ons verteenwoordiger voor die Vader. Hoëpriester, hoe is dit moontlik? Die priesters moes lede wees van die stam van Levi, natuurlijk. Moses het baie duidelike riglyne daar gegee in die Oud Testament, die familie van Aaron, en Jesus het natuurlijk aan die stam van Juda behoort. Hy sê, my vader David. So hy kom uit die nageslag van David, uit die stam van Juda, maar die priesters moes uit Levi uitgekom het. So ons gaan bestudeer hoekom en hoe hierdie verandering van priesterlike gesag plaasgevind het. Ons gaan ook die perfekte priester Jesus ontdek, Hebreërs 7 vers 26, want so'n hoë priester was vir ons gepas. So'n hoë priester was vir ons gepas. So dit is in kort waar ons les gaan gaan, Christus' rol, as barmhartige middelaar. Ons gaan kyk na sy afkomst, het ons in die Bybel een voorbeeld van een koningpriester, en ons gaan daarna kyk die orde van Melchisedek, ons gaan kyk na sy reg, die verandering van die wet, en ons gaan kyk na sy regulasie, een beter verbond, en laastens gaan ons kyk na sy karakter, die volmaakte priester. Hebreërs 5 vers 9, en nadat hy volmaak is, het hy vir allemaal wat hom gehoorsam is, een bewerker van eeuwige saligheid geword. Nou, hier is een interessante gedachte hier in Hebreërs, wat ek graag wil hê ons net so 'n bietjie bespreek, ons gaan nou daarby kom. Bemiddeling tussen God en die mense was een van die take van priesters gewees. Priesters kon mense nie ten volle verstaan, omdat hulle so sondig soos hulle was. Daarom is hulle wees soos een wat kan saamvoel met die onwetendes en die dwalendes. Dit sien ons Hebreërs 5 vers 2. Maar hierso wil ek net stilstaan op hierdie gedeelte. Wie wil vir my Hebreërs hoofstuk 5 vers 7 tot 8 kry? Hebreërs hoofstuk 5 vers 7 tot 8. Dan wil ek vir hierdie gedeelte lees. Het sê, Jesus was nie 'n sondaar nie, maar hy het ons sodanige natuur geneem en is volmaak in gehoorsaamheid en leiding. So het hy bewys dat hy ons kan verstaan en ons kan lief hê. Nou kom ons kyk gaan na Hebreërs hoofstuk 5 vers 7 tot 8. Ok pa, gee net al mic, dankie. Roy. 7. Hy wat in die dae van sy gees gebede en smekinge en met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit die angs. Hy was al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Hierdie teksvers, wat beteken dit? Hy het gehoorsaamheid geleer. William, ek gaan jou nou geleentheid gee. Hy het gehoorsaamheid geleer. Beteken dit, hy het, jy weet, geval of dalk gesondig en nou meer geleer soos het aangegaan het, totdat hy nou kan ons vers 9 ook kry asseblief. Dit is my daar achter vers 9 ook net by sit. Net gaan kyk. So, ok ja, daar so. En nadat hy volmaak is. So het sê, hy het gehoorsaamheid geleer en nadat hy volmaak is, het hy allemaal wat om gehoorsaam is, een bewerker van ewige saligheid geword. Wat probeer hierdie vers vir ons sê? Want het lyk amper asof mense het kan interpreteer, maar Christus moes leer om nie te sondig nie. Hy het dalk geval en hy moes dalk hierdie dinge leer. Dit kan moontlik so geïnterpreteer word, maar dan vergeet hy die res van die Bybel wat sê, Jesus was sondeloos gewees. So jy kan dit nie so interpreteer nie, want die Bybel sê volgens pertinent, Jesus was sonder sonde gewees. So wat probeer Hebreërs van sê? William, jy wou iets gesê het. Ok, Jesus, ek dink die belangrike centrale gedagte hier om dit te verstaan, is dat Jesus is God. Jesus het nooit iemand hoef te gehoorsaam het nie. Hy is altyd gehoorsaam. So in sy kapasiteit as God en die realm waarin hy beweeg het, het al die engele en al die werelde en wie ook al het, hom gehoorsaam.
En hier kom hy en hy neem die gestalte van die dienskneg aan in ons plek. En hy kom leer gehoorsaming, hy onderwerp hom, hy oriënteer homself vanuit ons posisie. En dis wat daar gebeur het en het moes ook gebeur, sodat hy vir ons kan intree. Nou wat beteken daai van nadat hy volmaak geword het? Was hy dan nou nie volmaak voor die tyd gewees nie? Hier is sy hand hiervoor. Die ouderdom 30 kom voor op 'n hele paar plekke in die Bybel. En ons moet onthou dat Jesus was 'n kind. Tot op 30 moes hy volwassenheid bereik. Hy moes as 'n kind by Josef leer hoe om met hout te werk. Hy het sy vermoë as verlosser en as persoon wat 'n deeglike kennis gehad het van die Bybel, van die woord, geslyp teen die priesters en die rabbies en die hoofde van die kampvergadering van destyds. Jy sal onthou, toe sy ouers hom gesoek het, toe was hy in die tempel, besig om met hulle te gesels. So op daai manier het Jesus homself voorberei en wel, volwassenheid bereik, wasdom bereik, om hom gereed te kry vir sy diens van 30-jarige ouderdom. Goeie gedagte. So, William, ek sê 100% saam met jou dat God was nog nooit aan iemand gehoorsaam gewees. Christus was nog nooit aan iemand gehoorsaam nie. So hy moes gehoorsaamheid leer. En ons gaan nou daarna kyk, spesifiek waarna het verwys. Kan ons gaan na vers 9 weer op die bord kry, asseblief? So kyk wat het sê, so dit sê nadat hy volmaak is, en dan gee hy ons kondisie, en dan sê hy, 'n bewerker van ewige saligheid geword. So, weet julle waarna dink ek verwys hierdie? Die Bybel sê vir ons, Christus was gehoorsaam tot die dood toe, aan die kruis. Getsemane kry ons waar Christus nog worstel, waar sy mensheid hom in 'n baie moeilike posisie sit. Hy begin bloed sweet. En hy bid en hy sê, Here, asseblief, as dit moontlik is dat hierdie beker by my verbygaan. Maar nogtans nie my wil nie, maar U wil. En God, Christus, het nog nooit gesterf nie. En hy moes gehoorsaam word tot aan die dood. En die volmaak is die volmaakte offer. Nadat hy 'n volmaakte offer geword het, nadat hy gesterf het volmaak, sonder sonde, het hy 'n bewerker van ewige saligheid geword. Sy volmaakte offer is die bewerker van ewige saligheid. Thomas? So ek het maar net eenvoudig gekyk na die kruisverwysing wat hierso gegee word. Vir 9, ekskuus, daai gehoorsaamheid verwys na Filippense 2 vers 8 toe. Dit wys ook ek het dit vinnig in die Engels hierso. Is reg. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, soos wat jy nou gesê het, even the death of the cross. Yes. En dan as mens kyk na die volmaakheid, dan verwys dit weer terug na Hebreërs 2 vers 10 toe waar dit praat van sy lyde is volmaak. En dit is ook nou soos wat jy sê en ek dink ons mens kan ook half sê die lyding wat hy deurgemaak het is 'n volmaakte lyding in die sin dat dit daai is die meeste lyding wat 'n mens, dit is die lyding wat ons behoort te ervaar het en ons sou dit nie gemaak het nie, maar ons hoef dit nie te ervaar het nie, hy het. Dit is soos jy sê die beker het nie verby gegaan nie. En ek weet en later met die wederkoms gaan die beker ook weer kom, maar dan gaan die wat nie vir Jesus gekies het nie, gaan nie daai kans hê om te sê hoor, hierso kan die beker verby my gaan nie. Ons het as jy hom aanvaar, dan aanvaar jy sy aanvaarding van die beker, dat hy dit gevat het, so, ja. Weet julle wat, as ek my les bestudeer, dan gaan kyk ek, voor ek die lesboekie open, gaan kyk ek na die verse wat in die les gebruik word. En ek gaan lees dit apart, sonder om die lesboek, die kommentaar van die lesboek te neem. En toe ek by hierdie gedeelte kom, toe sit ek en ek wonder en ek dink oor hierdie, en ek het nooit eens na die kruisverwysings gaan kyk nie, dit is eintlik nogal ongelooflik. En ek, vir 'n oomblik, dink ek,
bij mezelf, maar je weet, hierdie kan niet verwijzen naar Jezus moest leer om niet zonde te doen, nie, want die Bijbel sê was zonder zonde. En dis interessante gedachte hier wat ons uitgelig word, soos wat die kruisverwijzings ook nou wijs, dat hij moest leer om gehoorzaam te worden tot die dood toe. Satan het probeer, Satans doel was niet om Christus dood te maak nie, sy doel was gewees om te kry om te sondig. Sy doel was gewees om hom van die kruis af te kry. Dis hoekom die soldaat weer eens sy woorde wat Satan in die woestijn kon gesê het, as jy die seun van God is, daar kom sy finale versoeking. As jy die seun van God is, red jouself. Was hy ander dief gewees. Red ons en red jouself, kom van die kruis af. Paul en dan William. Ja, die vers is eintlik baie interessant, want dit word gebruik deur mense wat voldwalinge saai in die kerk en in Christendom self, wat hulle wil sê, Christus het tyd spandeer saam met Tibetse monks, waar hy geleer het selfvertroue en selfbeheersing en al die goed, en die vers in hierdie context sit dit mooi uit in een, dat die uiters net hoog is. Ja, definitief. William? Blauw? Onneke kan by hom leer, so. as ons kyk hierso in Matteus 27 vers 24, en toe Pilatus sien dat niks help nie maak, maar dat dit eerder 'n oproer kom, het hy water geneem en sy hande voor die skare gewas en gesê, ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man. Julle kan toesien. Pilatus kom op 'n punt waar hy sê, ek vind geen skuld in hom nie. En hy doen basies dit wat die priester met 'n lammetjie gedoen het. Die lammetjie moes heel verklaar word. Hy mag nie 'n dier gewees het met enige gebreke nie. En Pilatus kan nie fout vind by Jesus nie. Hy verklaar dit en hy was sy hande in onskuld. En dit is die seël op daai lewe van gehoorsaamheid. Dit is daai lewe waarin hy nie een keer skeef getrap het nie. Hy kon nie een keer skeef getrap nie. Dis was hy nie die volmaakte offerlam. Hierdie selfe proses waarvan jy praat, moes in die hemel ook gebeur het. Nadat Christus gesterf het en opgestaan het, kom Maria by Jesus en hy wil hom omhels. En Jesus sê vir hom, nee, moenie my raak nie, want ek was nog nie by die Vader nie. Ek was nog nie ondersoek gewees om te kyk of hierdie offer volledig is nie. Later aan laat hy vir Thomas toe om te vat, hy eet vis saam met hulle, dit is alles reg. So wat gebeur het is, direk na sy opstanding het Maria Magdalena hom gekry, en na dit was hy vir 'n wyle in die hemel gewees, waar die hele offer ondersoek was en aanvaar was, en waar hy teruggekom het, en dan nog weer tyd met die mense spandeer het, tot met die finale hemelvaart. Thomas? Ja, ek wil net seker maak, dit is mos die deel daar in Openbaring, ek dink baie mense kry dit ook verkeerd, waar dit sê dat hulle vra wie is waardig om die boek oop te maak. Dit is mos daai tydjie toe hy tussen waar hy na die hemel toe is en toe weer teruggekom het aarde toe. As ek wil nou nie te veel op 'n tangent gaan nie, maar dit, as ek het reg verstaan, is dit daai tyd toe hy die boeke oopgemaak en wel hulle het gevra waar is iemand wat waardig genoeg is om dit oop te maak, en toe kom die lam en ek kan nie die vers presies onthou nie, maar dit praat ook van die, ek weet nie of dit die leeu of van hom praat van is die leeu ook nie, maar die waardige lam wat geslag is. Wat geslag is. Toe kom hy en dan kan mense sê, ja, waar was hy? Hy was nie in die hemel gewees nie, hy was op die aarde gewees. Dit is waar hy die offer gedoen het, en toe kom hy nou terug. So, ek moet dit genoem. William? Ja, hierdie was na die hemelvaart gewees toe Jesus nou die boekrol het aan die Vader se regterhand gelê, en toe hy dit vat, toe vat hy beheer oor die hele aardse geskiedenis, oor die hele verloop van die mensdom, van daai punt af. En net hy is waardig om dit te kan doen, net hy die offer betaal, die prys betaal. Ja, die Bybel is vir ons gee nie vir ons baie detail oor wat gebeur het die eerste keer direk na sy kruisiging, wat hy hemel toe geneem is nie.
wat hij voor die vader verskyn het en dan weer terugkom het. Ons kry nie baie detail oor dit nie. Ek dink daai gedeelte in Openbaring is nie noodwendig aan een gebeurtenis nie, ek weet nie. Ek weet net met die uitstorting van die Heilige Gees het daar ook iets significant in die hemel gebeur. En dit was gewees 50 dae na sy hemelvaart. William? Ja, dis die bevestiging. Toe Jesus daai posisie opneem, want hy het gesê, ek sal die Vader vra en hy sal die Gees nie. So op aarde was dit die bevestiging dat Jesus het sy posisie opgeneem. Yes. En hy het nou daai beheer gevat. Ok, kom ons kom terug by die les. Ons het is 'n bietjie extra detail ingebring wat nie daar voorkom nie. Maar kom ons kyk of ons leer die res van die les kan werk. Ok, so Jesus was nie 'n sondaar nie, maar hy het ons sondige natuur. Hierdie uit sondige natuur is kommentaar wat uit die les uitkom, wat ek nie helemaal mee saamstem nie. Ek sal eerder sê ons menslike natuur, nie ons sondige natuur. Hy het ons menslike natuur op hom geneem. Hy het mens geword ten volle, maar hy het nooit sonde deelagtig geword nie. Hy was in dieselfde toestand wat Adam was, voordat Adam die eerste keer gesondig het. Dit is, Christus het gekom as die tweede Adam, aarde toe. Maar die verskil is, Adam het homself in 'n volmaakte omgewing ook gevind, waar Christus het homself in 'n sondige omgewing gevind, met mense rondom hom wat sondig is, mense wat hom vervolg, Satan wat nie meer gebind is net tot die boom van kennis goed en kwaad. Die Satan het nou vrye rein op aarde gekry. En dit is wat Christus moes deurmaak. Okay, so het sê, so dat hy bewys dat ons kan verstaan en ons, so dat hy ons kan verstaan en ons kan lief hê. Hy was bevoeg as priester van wese gehoorsaamheid, sy leiding en sy volmaakte lewe. Hy het die middelaar tussen God en ons geword. En dit het ons in vers 9 het ons vinnig gesien, en dan vers 10. So as ons aangaan, dan kom ons hier by die orde van Melchisedek. En Hebreërs 5 vers 10 sê vir ons dat, en is deur God genoem, 'n hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Nou, dit is interessant dat hy hier so spesifiek praat volgens die orde van Melchisedek. So, ons weet dat alle priesterlike bediening na Abraham was uit die stam van Levi gewees. Maar daar was 'n hoëpriester gewees voor Abraham, of in die tyd van Abraham, voor Levi bestaan het. En ons gaan nou daarna kyk. So Melchisedek was die koning van Salem gewees. Abraham het hom gesê, Melchisedek, die koning van Salem, het Abraham geseën toe hy teruggekeer het van die geveg met Kedor Lameor en sy bondgenote om sy neef Lot te bevry. Ons lees daarvan in Genesis 14 vers 17. Maar Melchisedek was ook die priester van God, die Allerhoogste, Genesis 14 vers 18 tot 20. Nou dis totaal en al uniek, priester en koning. Dit is nie iets wat jy enigstens gekry het tot weer by Christus nie. William? Ek wil net byvoeg dat Salem is die ou naam vir Jerusalem. So, dit alles kom by mekaar, weet, in die Bybel praat, daar gaan weer 'n nuwe Jerusalem wees. So, hy was reeds daar gewees waar Jerusalem nou is. Is interessant, dankie William. Ok, Melchisedek was nog een keer in die Oude Testament genoem, in Psalm 110 vers 4. As iemand dit kry, kan ons gaan kyk wat sê dit daarvan om. Psalm 110 vers 4. Daarso is hy, kyk kom ek lees om somme. Die Heere het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Dit is die vers wat ons in Hebreërs kry, wat Paulus in Hebreërs aanhaal, om te sê dat Christus, dis 'n profesie hierdie, in die orde van Melchisedek, priester sal wees. Met ander woorde, hy sal nie net priester wees, maar hy sal ook
koning wees. So Paulus het daardie vers gebruik om die verhaal van die koningpriester as 'n type van Jesus in te lei. Melchisedek is gelykgestel aan die Seun van God. Hebreërs 7 vers 3. Jesus is koning en priester. Hy is ewig sonder begin van dae of lewenseinde. Hebreërs 7 vers 3. Jesus is nie 'n afstammeling van Melchisedek nie, maar Jesus se priesterskap is soortgelyk aan syne. So ek wil net vinnig noem, ek kan nie onthou of dit hier is nie. In die les sien ons dat die Bybel sê vir ons dat Paulus praat van Melchisedek wat geen geslagsregister het en geen ouers het en geen herkomst of wat ook al die geval is nie. En dis interessant, dis nie dat Melchisedek dit nie gehad het, die eerste Melchisedek nie. Hy het aardse ouers gehad. Dit was nie Christus gewees nie. Sommige wil sê dit was Christus gewees. Maar dit was nie. Maar omdat die Bybel daaroor swyg en ons nie die inligting in die Bybel daar het nie, kan Paulus die vergelyking tref en sê, jy weet, Christus is ewig. Ons weet nie waar kom Melchisedek vandaan nie. En dit is hoe hy die vergelyking tref. Oom Michiel. As hy oor Melchisedek, waar hy aandui dat daar 'n sterk moontlikheid dat Melchisedek kom van Set, sy afstammeling van Set. En dis baie insiggewend wat William nou daar genoem het, Salem is Jerusalem. So daai landgebied was al reeds afgebaken gewees vir Gods volk. Lank voor dit toegewys was. En Abraham is ook soontoe geroep. So daai hele gebied was al reeds het al reeds 'n koning gehad, Melchisedek. God se diensknegt. Dis vir my baie insiggewend. Dit is definitief. As jy 'n bietjie meer wil weet oor Salem en Jerusalem en bietjie die geskiedenis en die ander skinde en so aan, gaan kyk bietjie leraar François du Plessis het 'n baie goeie reeks wat hy stede verpersoonlik. So hy vertel die verhale van hierdie stede as in eerste persoon. En onder andere daar wys hy hoe Salem en Jerusalem dieselfde plek is. So jy kan bietjie gaan kyk na Lera Francia du Plessis se reeks daaroor. Dit is uitstekend gedoen. Okay, so dis belangrik dat Melchisedek is weer eens dis 'n tipe. Christus is die volmaakte koningpriester. Melchisedek was slegs die skaduwee gewees daarvan. Okay. Kom ons gaan verder. Kom ons kyk na Hebreërs 7 vers 16. Een wat dit geword het, nie kragtens die wet van vreeslike gebod nie, maar uit die krag van die onvernietigbare lewe. So Christus het nie hoëpriester geword op grond van die wetboek van Moses wat sê Levi en sy nageslag moet die priesterlike bediening doen nie. Nee, op grond van Christus se ewigheid het hy die reg om hoëpriester te wees. Die priesters het tussen God en die mens bemiddel, maar hulle was nie volmaak nie. Hulle moes steeds offers bring vir hulle eie sondes en ons kry dit in Hebreërs 7 vers 27. So hulle moes eers vir hulle self offer en dan het hulle mense na God gebring. Daarom was hulle ook nie in staat om ander mense volmaak te maak nie. Boonop was die offers nie 'n middel tot volmaaktheid nie. Het julle, ek gaan vir oom Michiel nou geleentheid gee en dan vir William, het julle besef dat Christus se offer is 'n middel vir ons tot volmaaktheid? Dis 'n middel vir ons tot volmaaktheid. Oom Michiel? Kan ek net iets noem oor die feit dat Jesus nie uit die stam van Levi uitgekom het nie? In Psalms kry ons die profesie waar die
die Heer van David, die Seun van David, zal die Heer wees van David. Mm. Daai conundrum wat hy vir die fariseers, het is so prachtig waar hy die fariseers so getroef het, dat hulle stom was, dat hulle daarna nie meer vir hom probeer vraag het. Dit was belangrijk dat Jesus moes een koningskap geslagsregister hê, want hy moes die Jode verlos as koning. So vir die Israëlieten was het baie meer belangrijk om een koning te verwag as om een priester te verwag. En daarom dan dat Jesus uit die geslag van David uitkom, die koning van Israël. En hy is dan nou die koning van Israël wat gekom het. Natuurlijk ook die volmaakte priester, want in sy tyd was die priesterskap een klug en bedrog en die duivel het oorgeneem in die hiërargie van die priesterskap in daai tyd. Wat interessant is, dit is soos wat oom sê, want dit is 'n interessante vers wat sê dat Anna het nog steeds buiten van sy toestand, as gevolg van sy posisie, het hy iets genoem, en dit is beter vir een man om te sterf vir die volk, as die hele volk om te kom. En dit is deur die Heilige Gees vir hom gegee, want dit is die geval. Nou, net so interessantheid, 'n koning kan jou verlos van fisiese onderdrukking. Hy kan kom en weet sy leer, en hy kan jou verlos van fisiese onderdrukking. Abraham het gekom en hy het Lot gaan verlos van ander konings wat hom fisies onderdruk het. Christus kan ons verlos van hierdie aarde se fisiese onderdrukking. Hy kan ons wegneem na sy koninkryk. Maar 'n koning kan nie jou van sonde bevry nie. 'N koning kan nie die band tussen jou en God herstel nie. Daarvoor het jy 'n priester nodig. Jy het 'n priester nodig om jou verlossing van sonde te bewerkstellig. En Christus moet albei wees, want hy moet eerstens moet hy ons kan verlos, ons van sonde kan verlos. En dan as hy ons van sonde verlos het, moet hy ons uit sonde verlos. Uit hierdie sondige omgewing moet hy daar ons uit verlos. En die interessante ding is, Christus, as hy die tweede keer kom hy as koning. Sy hoëpriesterwerk is gedoen, hy het die vryspraak bewerkstellig, hy het ons verteenwoordig, en dan kom hy om ons van hierdie aarde te verlos. En natuurlijk saam met dit kry ons 'n vermaakte liggaam. William en dan Paul. Ja, is interessant dat hy ook sê, julle is 'n koninklike priesterdom, ne? Na ons verwys. maar ek wil gou-gou hierso net rondom daai offer, paar gedagtes, weet hulle moes 'n rooi vers offer. Die rooi het die bloedoffer voorgestel. Hy is buite die kamp gedood, hy is uit die kamp uitgelei, en hulle het hom daar geslag. Jesus word uit Jerusalem uitgelei, en hy word daar geoffer, buite kan die stad. En dit dui ook daarop, dat hy nie net sterf vir die Hebreërs nie, maar vir alle volke. Interessant dat ek opgelees het, die priester moes die bloed van die vers na hy geslag is 7 maal met sy hande opvang, en dan sprinkel in die richting van die tempel. Dit sluit aan by Hebreërs 10 vers 21 en 22. En dan hierdie dier mag nooit aan 'n juk getrek het nie, want Christus het gewilliglik gekom. En so is daar parallelle wat hardloop in die manier wat hierdie offers gebring is, en dan is hy na die tyd tot as verbrand, buite kan die kamp. En het dui op die volkome offer wat aan alle standaarde voldoen. Dit is ongelooflik, en so het hy dan verder gegaan, hulle dan as opgevang en met water gemeng en gesprinkel en alles, maar het is ongelooflik hoe hierdie hele symboliek hier so op Christus dui, en alles wat hy sou doen, hoe dit met hom gedoen, sou wees in die toekomst. Paul, voor ek jou geleentheid gee, ek wil hê julle moet gou net dink, terwyl Paul praat, oor wat beteken dit, dat ons
koninklijke priesterdom genoemd wordt, dat ons koninklijke priesters genoemd wordt. Als we nou daarna kijken, Paul en dan Thomas. Daar was iets interessant wat Walter Veit in een van zijn studies gegeet. En dat is op die dit was voordat hulle Christus gekruisig het. Die Jode het uitgeroep, ons het geen koning behalwe die keizer nie. Nou, as jy gaan kyk rondom hoe die geschiedenis gewerk het van die Romeinse keizer op die stadium, dan was hy in die kultuur, was hy half aanbid as 'n god, en die keizer self het hom self gesien as 'n reïncarnasie van die god Jupiter. So, en dit het, as dit dan in die kultuur was op die stadium, vir die Jode om te sê, ons het geen koning behalwe die keizer nie, dan het hulle eindelijk God as God verloon, en nie net Christus as 'n mens verloon nie. Ja, natuurlijk, het is so. Thomas? So, microfoon hier voorke, dankie ouwens. Dit is net een vinnige punt, denk jy het mooi uitgewys hier, so dat hulle het ook natuurlijk vir Jesus een rooi mantel aangesit. Scarlaken eindelijk is wat het sê. So, en dat het, wel, ja, dit sê rooi hier so, in die Engels is die scarlet. En dit is dan ook terug, soos wat oom William gesê het oor die rooi vers. So, het nog een indikasie. Reg, dankie Thomas vir daai bijvoeging. So, mense, wat beteken het as ons het koninklijke priesterdom genoem word? So Christus is die hoëpriester. Maar wat was die rol van die ander priesters geweest? Onthou, ons het in die tabernakelstelsel as die hoëpriester gehad en ons het gewone priesters gehad. Wat was die rol van die gewone priesters? En okay, so as ons kyk na koninklike priesterdom, so ons kyk na die priestergedeelte. Wat beteken het as God ons allemaal priesters noem? Hier is een hand hier by Tannie Mari. Kortweg dink ek, jy is in sy diens en jy voer die take uit wat nodig is in sy koninkryk hier op aarde. Is sy hand hier ook? Fijn. Ek wou net bijvoeg. Ons vergeet baie keer dat die priesters het nie net geoffer vir, as bemiddelaars vir die mense nie. Hulle het die mense ook geleer en ons moet dit in gedagte hou. Verder in termen van die offerstelsel, as ons kyk na Melchisedek, hy het brood en wijn gebring, en dit verbind hom ook tot Christus, die symboliek. Definitief, dankie. Enig iemand anders een gedachte? Hier sal by het leer. Roy? Okay, intree, so as priesters moet ons intree, daar is baie mense wat in nood is en wat nie vir hulle self kan intree nie, en as ambassadeurs en as priesters moet ons kan intree vir hulle, voel ek. Achter is die hand by Paul. As Christus die hoë priester is en al word ook van ons verwag om soos priesters op te tree, moet ons kyk hoe Jesus opgetree het. Hy het met die armes omgegaan, hy het mense genees, hy het mense bygestaan. So, vir ons om as priesters op te tree, moet ons kyk na wat Christus gedoen het. Tannie Marty? Ek wonder maar net of dit nie beteken dat ons ook Christus se karakter in ons lewe moet aanneem nie. So, wat jy allemaal gesê het, ek stem saam met allemaal van wat jy gesê het, maar wat vir my uitstaan van priesterlijke bediening in die Oud Testament, is die feit dat hulle moes help om 'n brug te wees tussen mens en God. Hulle wat God geken het, moes 'n brug gewees het, en op die einde van die dag het die hoëpriester, hy het van die sonde ontslaag geraak, natuurlijk symbolies, eenmaal een jaar, met die dag van Yom Kippur, maar ons as priesters moet uitgaan en ander bring na die hoëpriester wat hulle finaal kan verlos. Ons moet uitgaan en hulle lei na die hoëpriester. Thomas?
Ja, en ek dink net die ding wat ons nou nog nie eindelijk geantwoord het, is die koninklike deel. En soos jy nou gesê, die koninklike deel is half die landse wet en wat ek... En ek dink vir alles mense dees, mense sien het dees daar met alles wat net so verander, al die wette wat net inkom wat vir jy sê, jy mag dit en dit en dit net doen as jy dit en dit volg. Of dit en dit aan jouself gedoen het. So ek dink om mense te kan bevry van dit ook, en te sê, hoor jy so, dit wat op die aarde hier so is, dit wat mense sê belangrik is, dit wat mense sê jy moet doen, dit is nie eintlik wat belangrik is nie. Jy word vrygespreek daarvan. Nie om te sê dat jy nie, dat jy nou losbandig moet wees nie, want Jesus sê ook, gee aan die keizer wat aan die keizer toekom, en dit is ook maar net een verteenwoordiging, dat die landse wette is ook belangrik, maar die oomblik waar het begin moeilikheid maak met jou geloof, dan denk ek, ek weet nie, ek denk maar net, dit is waar die koninklike deel inkom, is om te kyk hoe ons omgang met mense en ons omgang in die land, en die oomblik wat, ek denk dit is nou al belangrik nie, maar ek denk dit gaan nog kom, dit gaan belangrik wees, en as mens terugkyk na, in die tyd van Jesus, ek denk baie keer die disciples die mense ook vrygemaak, en vir hulle gesê, hoe die so, jy is nie gebind deur wat die fariseers sê nie, want ja, die fariseers was een geloofsafdeling, maar hulle was ook toch gesien as autoriteit, hulle het ook wette gemaakt en gesê dat dit mag jy doen, dit mag jy nie doen nie, so. Ja, ek denk, maar net daar is interessante gedagte. Thomas. Weet julle wat, ek denk ons beeld van wat een koning moet wees, is totaal en al verwronge. Een koning, as ons kyk na Christus, is iemand wat dien. Dis iemand wat sy die mense wat hom as koning aangestel het, op hulle hart dra. Dis iemand wat soos Christus kan gaan en voete was. En as ek na die koningskap deel kyk, dan denk ek aan die fisiese. So die priesterlike deel is die geestelike. Ons moet geestelik mense bedien en voorsien. Maar die koningskap deel, as jy 'n koningskind is, het jy genoeg om te gee. Het jy, want jou pa is die koning van die heelal. Weet, jy kan mense fisies bedien. Nie net geestelik nie, maar fisies ook. William en dan Michiel. Goed, ek wil gou-gou ons vat na Openbaring hoofstuk 20 toe vers 6. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. Hier is 'n gesagsposisie. Hulle gaan deel hê aan die oordeel. Hulle gaan dit ondersoek. Ek dink in die hiernamaals gaan ons ambassadeurs wees na ander wêrelde toe. Want ons het iets beleef wat hulle nie beleef het nie. Hierdie ding sny so diep en hy gaan so ver. Maar God gaan jou aanstel as 'n koninklike priesterdom met 'n spesifieke doel. Dis so, William, dit is die antitype, die dit waarop het dui op die einde, maar daar is steeds nou vir ons baie sinvolle betekenis daarin. O, Michiel? Is die rooi en aan? Sorry, o, Michiel. Okay. Die mooiste voorbeeld van God as koning sien ons in Exodus, waar Farao die koning van Egypte is en God die koning van Israel is. En van boaf bestuur hy Israel se uittog uit Egypte uit op 'n koninklike wyse. Daar's geen aardse koning wat kon doen wat God toe vir Israel gedoen het nie. Deur hulle uit te lei en vir Farao absoluut te verslaan. Definitief. En ons is Christus se hande en voete. Mense het 'n volmaakte priester nodig gehad om ons voor die Vader kon vervolmaak. Die wet wat die priesterskap moes verander, omdat nie een van die wet van die priesterskap moes verander, omdat nie een van Aaron se nageslag volmaak sou wees nie. Hebreërs 7 vers 11 en 16. So verandering van die wet van priesterskap, van die orde van Aaron tot die orde van Melchisedek. Verandering van die offerwet en van baie diere tot net een
Jesus Christus se offer. Dit is die verandering wat plaasvind. Dit is die nuwe verbond van die orde van Levi na die orde van Melchisedek, die orde van die offerstelsel na die orde van Christus wat as offer gesterf het. 'N beter verbond. Ons tyd is verby. Ons gaan nie nou meer hierby uitkom nie. Maar hierso verwys dit na wat ek nou so vinnig gesê het, waar die ou verbond is gebaseer op Aaron en die nuwe verbond is gebaseer op Christus, Melchisedek. En natuurlik is die ou verbond wys na, dis nie Aaron en die hoëpriesters wat enigiemand gered het nie, dit was alles type van die antitype wat kom. Ek wil net vir ons die laaste, dit is jammer as dit nie hierby uitgekom nie, maar om bietjie na Christus se karakter te kyk. Kom ons kyk, ek wil net vir julle hierdie lees, dan sluit ons af met gebed. Christus is die verbindingsskakel tussen God en die mens. Hy het sy persoonlike voorbinding beloof. Hy plaas die hele deeg van sy geregtigheid aan die kant van die smeekende. Terwyl ons God nader deur die deeg van die verlosser se verdienste, plaas Christus ons naby aan sy en omring ons met sy menslike arm. Terwyl hy met sy goddelike arm die troon van die oneindige vasgryp, hy beloof om ons smeekinge te hoor en te beantwoord. Kom ons sluit die oë. Ons liefdevolle God en Hemelvader, dankie vir die voorreg wat ons het om die woord te kon bestudeer. Dankie dat ons weer eens kom kyk na hierdie ongelooflike stelsel wat U vir ons ingestel het. Here, waar ons gekyk het na die tabernakelstelsel, maar Here, waar ons vandag meer gefokus het op die middelpunt daarvan, dit waar alles gaan. Here, dit gaan oor U. Dankie dat U lewe kom gee het, sodat ons kan lewe. Dankie dat U die hoëpriesterskap opgeneem het om ons verlossing te bewerkstellig. En dankie dat U as koning ons binnekort kom haal. In Jesus heilige naam. Amen.